Kom ons begin saam lees uit die boek Johannes. Ons lees uit die eerste hoofstuk vanaf vers 1 tot en met vers 8. En ek lees vir ons uit die 2020 Afrikaanse vertaling, oftewel die Bybel direkte vertaling. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan ontstaan nie. In hom was lewe En die lewe was die lig vir die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man gestuur deur God wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie maar hy moes van die lig getuig. Kom ons stop net eers daar vir vandag. Johannes gaan nou sy boek begin, sy weergawe van die evangelie gaan hy begin en hy gaan dit doen deur eers vir ons 'n inleiding te gee en vir ons beskryf wat sy fokus is. En ons kan sien in die eerste paar verse alreeds dat Johannes wil vir ons skryf oor die gesag wat Jesus Christus gehad het en steeds het. En dat Jesus Christus werklik God is. Dat Jesus Christus die gesagvolle openbaring van God is en dat hy die enigste weg is tot redding, die enigste weg tot saligmaking. Sou hy begin sy boek so en sê in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was self God. Nou hierdie woordjie woord in die oorspronklike Grieks is die woord logos. En logos beteken om dit nou baie eenvoudig uit te druk, dit beteken openbaring of kan ons dit so sê 'n middel van openbaring. So in die begin was hierdie Logos by God en hierdie Logos was self God. Maar hierdie Logos, hierdie woord, hierdie openbaring wat by God was en wat self God is, is nie 'n onpersoonlike entiteit nie. Hierdie Logos is 'n hy. In ander woorde, die Logos in hierdie konteks en hierdie sin van van hoe Johannes dit gebruik, is 'n persoon spesifiek 'n hy wat in die begin by God was. Alles het deur hom ontstaan en in hom was die lewe. Hierdie Logos, hierdie persoon is ook, sê Johannes, die een deur wie alles ontstaan het. Hy is in ander woorde die agent waardeur God geskep het. Alles geskep het. Daar's niks wat uitgesluit word hier nie. Hy sê selfs nie een ding wat bestaan het ontstaan sonder dat dit deur hom deur die persoon, deur die logos, deur die woord ontstaan het nie. Nou dink 'n bietjie terug, waaraan dink jy as jy hierdie dinge hoor? As jy hoor dinge hoor soos in die begin. In die begin en jy hoor waar alles ontstaan. Ons kan nie anders nie as om natuurlik te dink aan die skepping. So dis presies waarna Johannes hier verwys. Hy verwys na Genesis hoofstuk 1 en 2, na die skepping van die wêreld, van die heelal. En een van die eerste dinge wat ons lees daar is wat God geskep het. Hy het die lig geskep. Maar hoe het hy geskep? Ons lees hy het gesê elke keer as hy iets skep, dan staan daar God het gesê laat daar lig wees. Nou hierdie sê is waarna Johannes hier verwys. Die sê of die spraak van God waardeur en waarmee hy skep is die woord is die logos is die persoon waarvan hy hier praat Jesus Christus was die woord die spraak van God hy was by God hy is by God hy is self God en dit is deur hom wat alles tot stand gekom het As God sê laat daar lig wees dan sê hy dit dan ontstaan die lig deur hierdie logos in hom was lewe deur hom het al die dinge bestaan en die lewe was die lig vir die mens god het eerste lig geskep laat daar lig wees deur kristus skep hy lig en nou gaan johannes hier verder in vers 4 en 5 en hy verwys na lig en duisternis in geestelike terme sou hy bedoel nie letterlik lig en letterlik duisternis nie maar hy sê die logos die persoon die woord is die lig in 'n geestelike sin hy is die een Deur wie mense se oë oopgemaak word om te kan sien. Hy is die een wat die duisternis uitdoof, maar die duisternis kan hom nie uitdoof nie. Die duisternis, die ellende, die sonde kan hom nie oorwin nie. In hierdie lig skyn. Hierdie lig is nie uh dormant nie. Hierdie lig is aktief. Dit skyn. En daar was 'n man wat deur God gestuur is om van hierdie einste lig wat so skyn te getuig hy het tot 'n getuienis gekom sodat almal deur hom kon glo. Hierdie man wat deur God gestuur is, was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Dit klink amper soos 'n halfsaak nie waar nie. Hy moes getuig van die van die gesag wat hierdie lig het. Hy moes getuig van wie hierdie lig is sodat wanneer die lig kom dat die mense hom kan herken, kan sien wie hy is. Nou wies hierdie man wat deur God gestuur is om so te getuig? Ons lees is Johannes, maar dit is nie Johannes wat hierdie boek geskryf het nie. Ons praat hier van Johannes of althans Johannes die outeur van die boek praat hier van Johannes die doper. Johannes die doper is die een soos wat die profeseë gesê het, is die een wat die weg in die woestyn moet berei. Hy is die stem wat moet aankondig dat die een wat agter hom aankom, die een wat na hom kom, hy is die lig. Hy is die een sodat Jesus wanneer hy uiteindelik met sy publieke en openbare optredes begin dat mense hom kan erken en ons sal dit ook sien in hierdie boek. Die mense kon Jesus erken, die wat die wat aan wie dit gegee is om hom te kon sien en te erken en te aanvaar, hulle kon hom erken as die seun van God, as die Messias, as die gesalfde, die een wat wat moes kom. Kom ons stop eers hier by vers 8 vir vandag en dan bid ons saam. Ons dank U Hemelse Vader dat U jy Uself so genoegsaam aan ons openbaar. Ons dankie dat ons alreeds in hierdie eerste verse van Johannes kan sien dat Jesus Christus werklik die Logos, die Woord is, dat hy werklik God is, dat hy die gesagvol openbaring is en dat alles wat geskep is deur hom ontstaan het. Dankie dat U ook U profete gestuur het in die verlede en so ook Johannes gestuur het om die mense in die wêreld gereed, gereed te maak vir wanneer die Messias kom sodat ons die Messias kan erken. Grie het hierdie lesings wat ons soet hierdie saamlees uit die Bybel dat dit vir ons tot stichting mag wees vir ons geloof in Jesus naam. Amen.